Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. Ons is besig hier in die boek Spreuke om na die wysheid van Salomo te luister. En wysheid begin by die Here, vrees vir die Here, luister na die Here, leer by hom. So kom ons beskou dit asof die Here ons leer uit hierdie skrifte uit. Spreuke 11:30 sê: "Iemand wat reg optree, is soos 'n vrugteboom. 'n Mens wat wys is, red ander se lewe." Hierdie versie laat my dadelijk dink aan Psalm 1, hè. Die wyse is soos 'n boom wat geplant is by water. En hy bring sy vrugte op die regte tyd en hy dra blare en die voëls kom nes maak en hy gee lewe aan alles om hom. Maar iemand wat verkeerd leef, is daai droë boom. Is daai boom wat niks lewe is, brandhout, net goed genoeg vir die vuur. Dan die B-gedeelte, 'n mens wat wys is, red ander se lewe. En hier wil ek praat oor jou passie vir ander mense. Soveel van ons, ek wil net self gered word. Net die skip sink, gee nie om op wie verdrink nie, ek wil net op die rubberdek kom. Die evangelie is tot almal se beskikking, maar ek wil net glo in Jesus en as ander hel toe gaan, wel is hulle keuse. Iemand wat wys is, het passie vir ander mense se lewens, het energie en liefde om ander te help. So wat van jy probeer ander help? Share hierdie boodskap, stuur iemand 'n SMS, nooi iemand sonderdag kerk toe, nooi iemand net om te kom braai en geef hulle liefde uit jou gesin uit. Iemand wat wys is, probeer ander mense red. Met wysheid, met liefde. Klim nie in ander se karakter in, klim nie in ander se lewens in nie, maar met liefde raak betrokke in ander mense se lewens. Kom ons bid saam vir daai wysheid. Hemelse Vader, ons het hierdie hart, hierdie passie om vir ander ook te gee wat ons het. Liefde, genade, vergifnis, tweede kans, 'n beter lewe saam met U. En daarom bid ons, die skrif sê, 'n wyse mens sal ander mense ook probeer red. En daarom bid ons, Here, ons vriende kring, ons mense om ons. Ons wil vir hulle positiewe bydrae gee, nader aan U. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien nie weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.